Goeienaand en baie welkom by hierdie Sondag aand oordeenking. Ons lees in die woord van die Here dat Israel hulle vir 400 jaar in slawerny bevind het. Hulle het niks gehad nie, geen ondersteuning nie. Hulle het niks waarop hulle kon terugval nie. Hulle was arm, geslaan, verneder, beskaamd gemaak. Maar weet jy wat? Toe hulle die Here met 'n waaragtige hart begin aanroep het, lees ons in Eksodus 3 vers 17. Daarom het ek besluit, ek wil julle uit die ellende van Egipte laat optrek na 'n land wat oorloop van melk en honing. Dit is die voorreg wat ons het om 'n kind van die Here te wees, om te weet dat hy is met ons. Maar weet jy wat, vir ons om te weet wie die Here is, wat homself verklaar dat hy met ons is baie belangrik. Ons moet weet met wie het ons te doen. Wie is hierdie God wat sê ek is met jou? Ons lees hiervan in Eksodus 3 vers 13 en 14, toe die Here homself openbaar aan Moses, toe Moses hierdie vraag gevra het: "Hoe is sy naam? Wat moet ek die volk antwoord?" En die Here God sê vir Moses: "Ek is wat ek is. So moet jy hulle antwoord: Ek is het my na julle gestuur." Hierdie woorde ek is in Hebreëus is Haja, ek sal wees. Vers 14, en God sê vir Moses: Ek is wat ek is. Haja Asher Haja, ek sal wees wat ek sal wees. En dis die belofte wat die Here vir elkeen van ons nog steeds het. Wanneer jy my nodig het, my kind, wanneer jy my aanroep in waaragtige waarheid en met eerbied en respek en met verwagting en geloof, dan is ek ook vir jou Haja Asher Haja. Ek is met jou en ek is jou God. Ek is Jahwe Rohi, die Here God wat jou sien. Ek is Jahwe Jireh, die Here God wat voorsien. Ek is Jahwe Nissi, die Here jou banier van beskerming. Ek is Jahwe Rafa, die Here wat jou gesond maak, wat jou genees. Ek is Jahwe Ra'a, die Here jou herder. Ek is ook Jahwe Shalom, die Here jou vrede, jou beskerming, jou voorsiening, dit die een wat jou uitred, die een wat jou bewaar. Ek is vir jou Jahwe Shammah, die Here wat daar is vir jou. Ek is vir jou Jahwe Sherek, die Here jou sterkte, en ek is ook Jahwe Gibor Milchama, die Here geweldig in die stryd. Ek is die Here jou God, my kind. Jesaja 41 vers 10 kom die Here en hy praat met elkeen van ons vanaand en hy sê: Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou en ek help jou. Ek ondersteun jou met my reddende regterhand. Glo hierdie waarheid, omhels hierdie waarheid, maak dit jou eie en roep tot die Here, verklaar sy grootheid, soos ons lees in Psalm 18 vers 3. Sê vir die Here: Die Here is my rots en my bergvesting en my redder, my God, my rots by wie ek skuil, my skild en die horing van my heil, my rotsvesting. Ag, ek wil jou verseker, maak nie saak wat die omstandighede is waarin jy jouself bevind nie. Gebruik hierdie oordeenking vanaand as die roepe van die Here, die uitroep van die Here tot jou, want hy sê vir jou: My kind, ek is met jou. Dankie daarvoor, Here. Dankie daarvoor in die naam van Jesus, ons redder, ons saligmaker en ons herder. Amen.